Goeie graad 12's, hoop het gaan goed met jullie. Dankie voor allemaal van jullie wat jullie taken voor mij stuur. Ik waardeer dit. Ik is op datum met die nasien. Onthou nie dat je jouw taak ook voor mij moet printen. En wanneer ik je weer zie, dan gaan jullie dit voor mij inhandig en ik ga die rubriek dan bij dit voeg. Iedere week zie ik jullie net 2 keer. En ons gaan vandaag en dan oormorgen gaan ons dan klaarmaken met landelijke nederzettings en volgende week gaan ons dan beginnen met stedelijke nederzettings. Nou die werk wat ons vandaag gaan doen, ons gaan kijken naar die problemen in landelijke gebieden, in ontwikkelde landen, en dan volgende keer gaan ons kijken naar problemen in landelijke gebieden ook, maar in ontwikkelende landen. Nou, Suid-Afrika het eigenschappen van ontwikkeld wees en ook baie van ontwikkelend wees en dit gaan hier hoofsakelijk oor boerderij en dan bij die landelijke gebieden. Graad 12, ek wil dat jy nou oopmaak op bladsy 10 in jou skrif, die aantekeningen wat jy ingeplak het. Heel boven na bladsy staan daar nederzettingskwesties. So, nederzettingskwestie is een probleem. En nou weet julle al, dit het al mooi deur die jare geleer, dat wanneer daar een probleem is, moet je die probleem kan identificeren, je moet hem kan raak zien. Dan moet jy vir 'n definitie kan gee. Die volgende ding is dat jy moet die oorsake daarvan kan gee. Na die oorsake is dit die gevolge. En dan, as daar gevolge is, dan is daar altijd ook oplossings. Nou, hier die laaste bykie werk is wat hulle dikwels vra, by die langer type van vra. En, dit is in elke liewe vraestel. So, wanneer jy voorbereidende examen skryf in September en ook die einde van die jaar, gaan daar definitief van hierdie werk daarin wees. Jy kan dit dan maar NB merk, asseblief. Goed, dit bykie onder kan die opskrifte, groot opskrif staan daar, probleme verskil in landelike gebiede van ontwikkelde en ontwikkelende lande. Nou, hier op die skerm het ek precies wat daar staan. Nou, jy moet baie mooi kan achterkom, in een ontwikkelde land, so dis die ontwikkelde dele van Suid-Afrika, hoofsakelijk ons kommersiële boere, is daar 2 groot probleme. Die een probleem is landelike ontvolking en die ander probleem is verstedeliking. So pas daar die 3 woorde by mekaar. Dan in die ontwikkelende dele van die land, en hier is die les wat ek volgende keer gaan doen, is daar 2 groot probleme en die 2 groot probleme is armoede en lae produktiwiteit. Ek gaan nie nou eers daaroor praat nie. Goed, nou omdat die probleme verskil, gaan ook die volgende verskil, die oorsake gaan verskil, die gevolge en die oplossings. So asseblief, verstaan het hier, die pas al die goeders nou daar by mekaar, asseblief. Nou die begrip, die begrippe landelik teenoor platteland. Ek het die definities ook op bladsy 10 vir julle ingeskryf. Die 2 goed gaan eindelijk hand aan hand. Landelijk verwijs naar die plaas en sy plaas opstal. Landelijk verwijs ook naar een landelijke gehuggie, of het verwijs ook naar daar die informele boerendorpie. So dit is wat landelijk is. So hier is een landelijke nederzetting. Platteland verwijs naar die omgeving. Dit wil sê die plaas opstal, sowel as die plaaslike dienscentrums, die dorpe. So wanneer jy platteland toe gaan, gaan jy bijvoorbeeld na Modimolle toe, nee, Nylstroom. Dis 'n plattelandse dorpie. Ry jy uit die dorp uit, kry jy al hierdie landelike nederzettings. Kom ek verduidelik dit met die volgende prent. Goed, so hier is Johannesburg. Hier is Bella Bella. Modimolle waarvan ek nou gepraat het. So dit is 'n dienscentrum. Om hom is daar landelike gebied, so dis die platteland. Hier is Standerton. Om Standerton is daar plase. So dis die plattelandse gebied, sluit daar plaas opstalle, daar plase,
met daardie dorp in. Nou, Standerton is een redelike groot dorp. Ermelo is een redelike groot dorp. Maar hy bedien hoofsakelijk eindelijk die boerderij omgeving. Selfde met Standerton, as daar die boere nie meer daar gaan boer om een of ander rede nie, dan gaan die dorpie begin toemaak. Hier het ek ook vele hier in die Noordkaap gewys, min of meer waar Appington is. Appington lê eindelijk hier. So dis alles plattelandse omgevings dan met die dienscentrums in daar die omgeving. Goed, so hier is nou net een lugfoto van Standerton, net om vir jou te wys. Dit is die eerste dam in die Vaalrivier. Die Vaalrivier ontstaan by Belfast, nie te ver nie. Grootdraaidam. Hier kan julle al die boerdery sien. Kyk daar besproeiingsplase vanuit die Vaalrivier uit, by Standerton. So dis platteland, dis alles platteland. Dis die landelike nedersettings in die platteland. En Standerton is die dienscentrum wat dienste verskaf aan daardie landelike nedersettings. Ek hoop dat julle nou verstaan wat die verskil is in platteland en landelik. Ek het hierdie ook vir julle gewys van Appington. Appington in die Noordkaap. Daar is die Oranje rivier. Kan julle al daar besproeiing sien langs die Oranje rivier en dan die dorp aan daardie kant. Kyk mooi na hierdie draineerpatroon hier, so net daar stroompatroon, dendrities, kan julle sien. Dis nogal vir my mooi, dis hoekom ek die prentjie vir julle uitgehou het. Nou, dis die dienscentrum. Appington is 'n groot dorp, baie, baie groot, maar hy verskaf dienste aan al hierdie boere in die omgeving. Goed, net daar, wat is 'n dienscentrum? Verskaf dienste aan die boere van die omgeving. En as altyd, soos 'n kerk en 'n skool en 'n garage en 'n OTK, is 'n korporasie wat saad en kunsmis en alles vir die boere gee. Daar is kleinhandel, daar is 'n dokter. Dis 'n dienscentrum. Hy lewer dienste aan die boere in die omgeving. Het net nog 'n prent om dit vir julle te wys, dis die vorige ene net herhaal. Goed, dan die dienscentrums, sentrale plek dorpe, ander woord vir dienscentrums. Ek gaan meer daaroor praat by in volgende week. Voorsien dienste aan die landelike omgeving. Ek het net hierdie vir julle gewys. Hierdie is na die Noordkaap, dorpie Katu, Postmasburg, daar's Appington, Groblershoop, Kakamas, Pofadder, Aggeneys. Dis alles klein tot groot dienscentrums. Foto's van Pofadder in die dorp sien. Nog 'n dorp in Mpumalanga is Witrivier. OK, nou die probleme in ontwikkelde lande. Goed, nou gaan julle sien. Onder aan julle bladsy is daar twee kolomme. Landelik stedelike migrasie. OK. Nou, die eerste probleem in ontwikkelde lande is daar is landelike ontvolking. Dit beteken mense trek weg van die platteland af. Nou moet jy gaan sê hoekom? Wat is die gevolge? Wat is die oplossings? Wat kan ons doen om die mense daar te hou? Verstedeliking is die teenoorgestelde. Nou, mense, julle moet hierdie ding mooi verstaan. Hoekom is daar verstedeliking? Ek wil nie weet, die mense trek weg van die platteland af nie. Ek wil weet, hoekom is daar verstedeliking? Verstedeliking is goed wat die mense na die stede toe lok. Ja, hulle kom van die platteland af. Maar hoekom is daar verstedeliking? Want as, die mense dink daar is meer werk, beter skole, meer tersiêre opleiding. Nou die gevolge hier gaan anders wees as die gevolge daar. Die oplossings hier by verstedeliking is anders as die oplossings by landelike ontvolking. OK, nou, probleme wat ontwikkel in landelike gebiede. So wat maak dat landelike ontvolking plaasvind? Hoekom trek die mense weg van die platteland af? Ons noem dit stootfaktore. Dis onaangename faktore wat maak dat hulle weggeforceer word van die landelike gebiede. Graad 12s, ek kan nie meer klem lê op hierdie nie, want as jy jou vraag verkeerd verstaan, dan gaan jou antwoord verkeerd wees en jy gaan 0 uit 12 uit hê. Intussen ken jy eintlik die werk. Maar jy kry ook trekfaktore, dis faktore wat die mense na die stede toe lok.
Oké. Nou, die stootfaktoren is negatief. Dit forceer mensen weg. Trekfaktoren is goed wat mensen lok naar die steden toe. So jy moet jou vraag baie mooi lees. Kom ons kyk wat hier staan. Landelike ontvolking. Landelike stedelike migratie is die beweging van mensen naar die stedelike gebiede. In ander woorde, as ek vir jou vraag wat is landelike ontvolking, gaan jy nie sê die mense trek naar die stede toe nie. Dis die beweging van mensen vanaf die platteland naar die stede toe. In ander woorde, naar die stad toe. So, van die platteland af naar die stad toe. Nou, wat is die faktore? Nou, daar is trekfaktore. So, wat lok die mense naar die stede toe? Meer werk. Hulle dink, dat is meer werk. Dat is een vaste salaris. Een boer het nie een vaste salaris nie. Dan nie oes is nie, het hy nie werk nie. So, in die stad, glo hulle, dat is een vaste salaris. Dat is meer opleidingsfaciliteite. Jy kan kies na wat laerskool toe jy wil gaan. Jy kan meer kies wat hoërskool. Dat is technikon, dat is colleges, dat is universiteite. En dan die bright lights van die city lok ook baie mense, dat is meer sociale geleenthede. Ok, nou wat is die stootfaktore? Wat forceer hulle weg van die platteland af, na die stad toe? Wat forceer hulle weg? Mechanisatie, ek praat nou weer daarvan. Die feit dat hy nie een vaste salaris het nie, of een laar salaris. Droogte toestande, misdaad op die platteland, ergens Suid-Afrika, werkloosheid. Dis onaangename faktore wat maak dat hy wegtrek van die platteland af, waar jy na die stad toe. Ok, nou, wat is nou die gevolge vir die landelike gebiede? Daar is leë plaashuise, want die boer het nou weggetrek. Nou is daar leë plaashuise, nou dit skep ideale geleentheid vir skelms om daar hulle skelmhede te gaan beplan, hè? Daar is nog meer misdaad, want nou is nou nie 'n buurman wat agter jou kan kyk nie. Die feit dat hy mechaniseer, die boer mechaniseer, beteken waar hy 10 arbeiders in diens geneem het, omdat hy nou mechaniseer, masjiene doen die werk, nou is daar 5 mense sonder werk. Daar is minder nuwe beleggings in die platteland. Daar is meer ou mense, nou is dit nie lekker vir jong mense om daar te bly nie, want die ouderdom van mense in daar die plekke raak al hoe ouer. Daar is min jong mans, die eiendomswaarde is laag, so jong mense wil nie daar bly altyd nie. Winkel sluit, as hulle winkel sluit nie, dan het jy nou minder keuse van waar jy gaan koop, jy sal nie daar wil bly nie. Die skole loop leeg, een ander ding is dat jy 2 grade in 1 klas, graad 1 en 2 in 1 klas, graad 4 en 5 in 1 klas. Dis nie die ideale omstandighede nie, swak dienslewering. Dan, wat kan gedoen word? Jy kan jou dorp bemark as ontspanning en toerisme dorp. Herstel geboue. Skep plaas skole met goeie onderwysers. Goedkoop nywerheidsgrond beskikbaar stel vir nywerhede om vanaf die stede terug te kom platteland toe, sodat hulle daar kan weer werk skep op 'n ander manier vir die plattelandse mense. Goed, gevolge vir die platteland. Die geboue is vervalle, die plaashuise is leeg, winkels sluit. Nog gevolge. Mechanisasie van landbouaktiwiteite is een van die belangrikste stootfaktore wêreldwyd. Ek het nou daarvan gepraat. So hulle praat hier van stootfaktore, the rural push. So dis stootfaktore, unemployment, werkloosheid, swak opleiding, min mediese fasiliteite. Dis 'n moeilike leefstyl om te handhaaf. Wat trek die mense na die stad toe? Meer werk, beter opvoeding, meer mediese dienste om uit te kies, meer dienste, ander dienste om ook uit te kies. Skryf asseblief hierdie by bladsy 10. Nog stootfaktore in Suid-Afrika, jy kan ook hierdie byskryf. Ons het 'n onbetroubare klimaat, ons het lae en wisselvallige reën, droogtes, hoë misdaadsyfer, boerderykostes is hoog, as 'n gebrek aan subsidies, onvrugbare grond in groot dele van die land, dis duur om plase te besproei. Skryf hierdie by werkkaart 10. Ekskuus, nie by werkkaart 10 nie, maar by bladsy 10. Hier het ek nou net gewys,
Mechanisasie vervang handearbeid, dra by tot werkloosheid. Veroudering tree in, julle kan sien die mense wat daar sit is oud. Spookdorpe ontwikkel. Dat is nie hoe spook nie, dis net diep gebouwe is leeg, nee. Veroudering tree in. Redes vir grootskaalse landelike stedelike migrasie. Julle kan al hierdie goed vir my gaan byskryf. Nou op bladsy 11. Mense, bladsy 10 en bladsy 11 is herhaling, so maak vir jouself ook 'n baie goeie opsomming van hierdie asseblief. Julle kan hierso pause en dan neerskryf. Ek het al oor al hierdie goed gepraat. Die volgende bladsy is dieselfde, hierdie bladsy is dieselfde. Mechanisasie, masjinerie op kommersiële plase, minder arbeiders nodig. Dan infrastrukture, daar's 'n skool is 'n infrastruktuur, swakker onderrig. Landelike mense kan nie hulle kwalifikasies verbeter nie. Daar's min of geen of swak paaie, dis geen rede vir beleggings daar nie. Jo, en daai dorpies nê, daai paaie, moet jy mooi kyk waar jy ry. Slaggate, potholes. Geen werksgeleenthede, die mense soek werk dan elders, trek weg. En wie trek altyd die meeste weg? Die mans. So dan het jy, eintlik is jou familiestruktuur is dan nie meer so goed as wat het moet wees nie. As 'n afname in grondvrugbaarheid. Die grond word oorbenut, kunsmis is duur. Kommersiële plase maak toe. Bestaansboere produseer minder oeste, want hulle kan nie. Voorsien in hulle eie behoeftes nie, en wat gebeur dan, dan trek hulle ook weg, en dan waarheen trek hulle na die stede toe waar hulle dink werk. Het skryf nog by op bladsy 10 en 11. Sekuriteit, daar is minder polisieering, want die regering beskou nie die platteland eintlik as 'n prioriteit nie, so die min polisie. Dan hierdie ding van landeienaarskap gaan ek volgende keer oor praat, ek gaan weer daar oor praat. Die traditionele manier van leef, moderne leefstyl is in stedelike gebiede, dis 'n magneet wat mense lok, onthou dis 'n trekfaktor. Hier het ek net foto's van die plaaslike, van sulke plaaslike dorpies, nog 'n stootfaktor, nê, is peste, so ek het hier sprinkane, hierdie is mielieoes, as daai sprinkaan swerm inkom, nee, dan vreet hulle die hele landery weg. Ander ding is mopani wurms of komando wurms. Hulle kom in, nee. Jy het nog 'n landery die oggend. Vanmiddag niks, daai goed vreet als op. Juk. Droogtes, in sommige dele ook vloede, is stootfaktor. Mechanisasie is stootfaktor. Pad na die stad, droogtes, mense gaan na die stad toe. Daar is 'n siklus van agteruitgang, landelike bevolking verminder, daar sal minder werk in die plattelandse gebied. Die mense trek van die platteland af na die stad, rural to urban. Die jong mans beweeg weg. Net die ou mense en die baie jong mense bly oor. Minder babas. Die bevolking op die platteland verminder. So daar is minder koopkrag, daar is minder beleggings. So ja, daar het jy nou, in Engels praat hulle van 'n vicious circle. Ons praat in Afrikaans, mooi siklus van agteruitgang. Skryf ergens by, daar is siklus van agteruitgang. En wat is die gevolge vir die landelike, van landelike ontvolking? Die familieeenheid is nie meer daar nie. Siklus van agteruitgang, die klein dorpe lok nie genoeg ekonomiese aktiwiteit nie. Skryf by my aantekeninge op bladsy 11. Maar daar is ook positiewe gevolge. Die boere word gedwing om meer te produseer. As jy onder aan bladsy 11 kyk, hoe produseer hulle al hoe meer? Gaan kyk in jou graad 11 werk. Dis ook in hierdie skrif waaruit jy nou werk. Hulle mechaniseer, hulle spesialiseer. Maak seker jy weet wat daai woorde beteken. Gebruik moderner landboumetodes, dit staan daar op bladsy 11. Hulle boer markgerig, hulle pas plaagbeheer toe. Skakel tussengangers uit.
Nog positieve gevolgen is de bevorderde entrepreneurschap. So die vrouw van die plaas begin goed maak wat ze kan verkopen, naaldwerk, sy bak goed wat ze dan kan verkopen. Soek alternatieve bronnen van inkomsten. Die laar grondpryse lok nywerhede. Dan bevorder hulle toerisme. Hulle gaan soek toerisme, soek toerisme potentiaal in die gebied en ontwikkel dit. Ek gaan nou vir julle nog gee. Nou die probleme in stedelike gebiede, daar is twee groot probleme. Stede kan nie vinnig genoeg voorsien in behuising nie, so dit leid tot informele behuising. Dit skep 'n gesondheidsprobleem. Daar is misdaad. Kom hier naartoe, hulle dink daar is werk, daar is nie werk nie, so dit, daar is werkloosheid. Mense soek werk. Daar is oorvol stede. Die bestaande infrastructuur kan nie al die mense hanteer nie. Kyk hoe vol is daar paaie. As mense te vinnig stede toe trek, dan is daar dienste soos vullisverwydering kan ook nie byhou by die werk wat hulle moet doen nie. So in stedelike nedersettings is daar erge probleme. In die volgende afdeling van werk gaan ek dit ook weer behandel. Die probleme in stedelike gebiede, julle kan hierdie afskryf. Ek weet nie of ek dit hier neergeskryf het nie, maar julle moet hierdie afskryf asseblief. Bou tydelike huise uit enige afvalmateriaal. Ons praat nie van plakkerskampanje, ons praat van informele nedersetting. Misdaad neem toe. Is 'n informele nedersetting, kry jy beplande informele nedersettings waar die plaaslike stadsraad of die regering gaan en hulle sit erwe uit. Daar is meestal van die tyd water en daar is toilet. Dis beplande informele nedersetting. Bietjie beter beplan is hulle baie huisiekie op daardie erf. Onbeplande informele nedersetting, dit is in aanhalingstekens plakkerij. Dis die ding wat die groot probleme skep. Okay, nou die moontlike oplossings vir die landelike dorpies. Ek het al oor baie van hierdie gepraat. Mense, asseblief, by oplossings gaan skryf hierdie by, asseblief. Bevorder toerisme en ekotoerisme, skep werksgeleenthede. Dis is daar 'n inkomste vir die mense. Leer vir jou plaas, mense op jou plaas, nuwe vaardighede, naaldwerk, houtwerk, bakwerk. Lok ouer mense en jong mense terug na die platteland. Soos Bronkhorstspruit, nie te ver van hier af nie. Heidelberg. Mense bly daar op die platteland, maar werk, werk in die stad. Of wat ook al, lok besighede terug deur belasting te subsidieer. Bevorder 'n landelike leefstyl, maak dit vir mense aangenaam om daar te bly, want is rustiger, gesonder, minder stres. Verbeter dienste in landelike gebiede soos paaie, dienste, goeie winkels, goeie skole. Baie van ons baie goeie skole is op die platteland. Goeie sportskole ook op die platteland. Hier wys ek, bevorder ekotoerisme. Kunstenaarsdorpie, Witrivier is 'n kunstenaarsdorpie, Dalstroom, Clarence, dalk het julle al gehoor van hierdie plekke. Kunstenaars trek soontoe, nou gaan mense naweke soontoe, sien is baie lekker om daar te bly. Party jong mense trek soontoe, want hulle verkies dan die rustiger leefstyl. Bella, die vakansieoord. Bella was 'n dienssentrum wat op pad was om dood te loop in haar platlandse gebied. So hulle die warm waterbron het hulle benut en nou is dit 'n vakansieoord. Baie karavaanparke, jagplase rondom Bella. Ontwikkel lodges of trouvenues. Dit skep werk. En dis mense wil trou op die platteland, want dit is 'n rustiger atmosfeer as hier in die stad deesdae. Okay, so wat doen Clarence om landelike ontvolking te keer? Hier kan julle sien, welcome to the art mecca, the adventure capital. So ekotoerisme en kuns. Baie gasthuise. Lekker plek om weg te breek vir 'n naweek of 'n paar dae. Mooi omgewing. Dis in die Vrystaat.
Goed, hierdie slide gaan ek volgende keer, dit gaan my eerste ene wees volgende keer. Jou huiswerk is merk jou sip wat ek vandag vir jou gaan stuur. Kyk na die video van Telly Tutor op bladsy 15, dis daai meneer van die Kaap af. Hy som dit baie goed op. Dan om te onthou is dat probleme in landelike gebiede, in ontwikkelde lande, die definities, die oorsake, die gevolge en die oplossings. En hierdie is altyd in vraag 3 en vraag 4. Graad 12's, mooi bly, tot ziens, ek praat weer met julle oor môre.